Die Stormers het Saterdag se Super Rugby wedstryd teen die Chiefs gewen, maar een van hul sleutelspelers is in die proses beseer. Volgens Jean de Villiers was dit 'n taai wedstryd. Dis weer eens, hulle is 'n fisieke span. Hulle is die kampioene. Dis 'n baie goeie aanvallende span, maar ook hulle is verdedigend is hulle baie goed ook en baie effektief. So as 'n Suid-Afrikaanse span teen 'n Nieu-Seelandse span speel, gaan daar bloed wees, dit gaan hard wees en definitief gaan die Sondag en Maandag nog steeds baie seer wees. En hierdie een is geen anders as in die verlede nie. Baie hard en baie fisies. Bryan Habana het tydens die kragmeting 'n kniebesering opgedoen en is waarskynlik tot die einde van Mei buite aksie. Kyk, as jy 'n Springbok in 'n gehalte speler soos Brian verloor, sal dit mos maar altyd in die ideale situasie wees nie, maar ek dink ons kry vir Jaco Taute terug. Gerrit van der Heever, inteendeel, toe hy opkom, het hy baie baie goed gespeel. En Gio Aplon het net so goed gespeel. So ek dink ons het genoeg plaasvervangers daar en die fokus is heeltemal op hulle nou en ons vergeet van Brian. Ons wens hom sterkte toe om vinnig te herstel en wanneer hy reg is hier, dan sal hy weer in die mix wees. Coetzee meen ook dat hulle baie druk op hulself plaas om te presteer. Ek dink die druk van ek kom maar van ons as 'n groep is altyd druk omdat ons standaarde het en omdat ons vir die Stormers speel en vir die trui, soos Jean gesê het. En ons moet seker maak dat ons standaarde hoog is. Ons is mos nou nooit in die verlede baie verloor nie. En die twee verlore het nogal erg aan ons gevat, jy weet, en ons moes dit regkry vanaand. En dit is waarom ons die druk op onsself plaas om dinge reg te kry.